Here God, baie dankie dat ons volgende kan opstaan. Baie dankie dat ons ook kan oopmaak en opnuut bewust kan raak van u teenwoordigheid in nuwe uitdagende omstandighede. O Here God, mag u ons seën met 'n kalmte, met 'n bonatuurlike vrede. Mag ons nie ontsteld wees nie, Here, maar mag ons aanhou glo. Mag u ons seën met geloof. Here God, mag ons fokus op u en mag die woord vir ons gebreek word deur die Heilige Gees vanoggend. Ons bid dit in die naam bo alle name, Jesus Christus ons verlosser. Amen. Goeiemôre gemeenskap van gelowiges en die van julle wat nuut is op die groep, baie welkom en mag hierdie wandel in die woord ook vir jou iets spesiaals beteken. Ons is hier die hele week al besig met Markus 5 en vanoggend is ons by Markus 5 en ons gaan kyk daarna vers 35 en vers 36, vers 39 en ook vers 41. Terwyl Jesus nog met die vrou praat, kom daar mense van die raadslid van die sinagogiese huis af en sê vir hom, "U dogter het gesterwe. Waarom val u nog ons leermeester lastig?" Jesus het egter met die een oor gehoor wat daar gesê word, en hy sê toe vir die raadslid van die sinagoge, "Moet jou nie ontstel nie, bly maar net glo." En dan vers 39, hy het ingegaan en vir hulle gesê, "Wat raas en huil julle so? Die kindjie het nie gesterwe nie, sy slaap net." Vers 41, hy vat toe die kindjie se hand en sê vir haar, "Talita koem," dit beteken, "Dogtertjie, ek sê vir jou, staan op." Mag die Heilige Gees met ons besig wees in God se woord, Markus 5, vanaf vers 35 tot en met vers 42 vanoggend. 'N Mens wil aan die een kant in vers 35 wil jy sê, as die mense vir hierdie man Jairus kom sê, sy dogter het gesterf, dis ontstellende nuus, dis verpletterende nuus. Here, dit help nou veel. Nou is sy dood. Kon u nie eers na die meer dringende lewensnoodsaaklike situasie omgesien het nie en dan teruggekom het na hierdie vrou wat aan bloedvloeiing ly, want dit was tog nie lewensgevaarlik nie, Here. Ek verstaan nie nou nie. Ja, Iris het eerste met u gepraat, hy het u eerste kom roep en toe stop u langs die pad en u sien om na hierdie vrou wat vir 12 jaar ly aan bloedvloeiing. Here, sy het vir 12 jaar oorleef. Kon u nie maar net eers na jou Iris se dogtertjie toe gegaan het en dan teruggekom het nie? En dan bring dit ons by die vraag van God se tyd en ons tyd en gaan ons alles verstaan? Gaan ons alles kan verstaan van hoe die almagtige God werk? Gaan ons alles kan verklaar? En ja, ons probeer alles verklaar want die afgelope week het ek al soveel boodskappe gekry en op sosiale media gesien waar mense die koronavirus probeer verklaar vanuit 'n goddelike perspektief waar ons probeer sê maar dit is goed, want dit is God se manier om sy natuur te genees en te herstel. Dit is God se manier om met sy mense te werk. En eintlik al wat ons probeer doen is, ons probeer beheer kry van hierdie onbeheerde situasie waarin ons is. Ons probeer goddelike verklaringe gee, maar ons gaan nie alles kan verstaan nie, ons gaan nie alles kan verklaar nie. En wat sê Markus 5? Fokus op Jesus. Met die vrou met bloedvloeiing, Jairus se dogtertjie, fokus op Jesus, fokus op God. 'N Totale oorgee in God se tyd, 'n totale oorgee in God se hand, 'n totale oorgee aan sy goddelike vermoëns, al kan ek nie alles verstaan en alles verklaar nie. En Jesus moedig ons aan om aan te hou glo, net soos wat hy vir Jairus aanmoedig en sê, moenie ontstel wees nie. Bly maar net glo. In die lig van dit alles wat jy nou gesien het, Jairus, in die lig van wat jy gesien het van hoe ek hierdie vrou wat 12 jaar lank ly aan bloedvloeiing, hoe ek haar genees, hoe ek haar aanraak, in die lig van dit, moenie ontsteld wees nie. Dit lyk vir jou onmoontlik, maar moenie ontsteld wees nie. Bly maar net glo. En dan beleef ek die uitnodiging wat ek kry by God. Kyk terug, dink terug. Vat die Bybel en gaan ver terug. En in die lig daarvan kan ons nie anders as om maar net met gelowige verwagtings te bly glo. 'N Totale oorgee aan God se goddelike vermoëns. En daar's ek veilig. Maak nie saak wat, waar, wanneer of hoe nie. Mag ons die uitnodiging aanvaar om te fokus op God. Mag jy 'n geseënde dag beleef. Totsiens.